Ons begin hierdie jaar met 'n nuwe projek by Aardklop met die naam Aardklop Jam. En as 'n hoofkonfytsmeerder vandag dan nou hier saam met my, Leon Krop. Daar's hy. Ons moet 'n teken maak vir daai show. Aardklop Jam. Ja, maar wat sê 'n mens vir jam? Ja, nee, dit kan nie, daar is nie 'n lekker woord nie. Ek bedoel, mens kan nou sê konfyt, maar dit werk nie. Niemand gaan weet wat dit Nee, almal weet wat jam is. Weet almal wat jam is? Dink Ek jy hoop so. Ek weet nie, miskien moet ons net vir Ja, ingeval ons kan vir ook die nou vir ingeval dalk net vir ons kykers sê wat dit is as kunstenaars jam. So wat gebeur as kunstenaars jam? Ja, dit is 'n impromptu. Dis eintlik 'n wonderlike verskoning om nie 'n repetisie te hê nie. Daar's Kom sy. stel dit is eintlik maar Want daar is basies- geen voorbereiding Daar is geen voorbereiding. Dis nie 'n produksie nie. Dis 'n paar musikante wat bymekaar kom en jam. Ons jam. Ja, en ons gaan dit doen daagliks om 7 uur tydens die fees van Dinsdag af. En ek wil nou vir jou vra, as jy nou maar internasionaal, nie nasionaal nie, nie hierson nie. Dink groot. Saam met wie sou jy die heel graagste wou jam? Wow. Daar, ja, okay, kyk, daar's Nie 'n lys nie, Daar's miljoene. hierdie is nie 50 Goed, toets nie. Laat ek net gou kyk. Ek het dit nou nie voorberei nie. So gepraat vir. Ag, ek dink sommer dadelik aan 'n ou soos John Mayer byvoorbeeld. Enige, nou, ag, George Ezra, jy weet, Dave Matthews Band, ouens wat Mumford and Sons, ouens wat uit enige van die miljoene daar buite, kan ek amper sê, wat uit 'n jam agtergrond uitkom. Baie van hulle is natuurlik opgeleide musikante, jy weet, maar Coldplay, ek bedoel, dis ouens wat ook selfs in 'n pub of in 'n ding al in hulle lewe gespeel het. Nie net op, jy weet, so dit is maar die magic van om saam met iemand te jam. Die verskeidenheid van mense saam met wie jy dit kan doen is so ongelooflik. En die onverwagsheid wat gaan plaasvind, Wat want daar niemand weet nie. Presies. Okay, so ons weet nou dit gaan nie voorberei wees nie, maar jy gaan nou byvoorbeeld saam met mense soos Janie Bay en Joshua Nadireen en Pieter Smit, jy gaan hierdie ding anker. Hoekom het jy, toe ek jou gevra het om hierdie ding te anker of saam te stel, want iemand, ek kan mos nou nie alles doen nie. Hoekom het jy sommer net dadelik gesê ja? Ek dink juis presies daai, Alexa, is daai magic ding van die voorreg van wat gebeur op 'n verhoog in die oomblik. Daar is min dinge wat vir 'n musikant so kick gee. En partykeer is dit 'n bogger op, partykeer werk dit nie. Maar die wonderlike ding is, dit werk dalk nie vir jou op die verhoog nie, maar die gehoor weet dit dalk nie eers nie. Waarskynlik meeste van die tyd nie, want dit gaan oor dit Dis soos 'n intieme blikkie, 'n kykie op van 'n kunstenaar. Ja, so En die taal wat jy So as daar foute is, maak 'n dit foutjie maak nie saak. is irrelevant. 'n Fout is nie 'n fout in daai konteks nie. 'n Fout is iets wat gekommunikeer word op daai 'n fout is verwoordbaar deur hoe jy daarop reageer op daai stadium. Dit is die fout. So dit is nie 'n fout nie. Dis net, dis magic. En is partykeer net, partykeer kry jy daai, daar's iets wat gebeur en jy is net in die zone. In die groove. En daar is niks lekkerder as dit nie. Wie, behalwe nou, ek weet vir 'n feit ek, moet liefs nie jam nie? Ek gaan glad nie daai vraag antwoord nie. Okay, gebruik 'n internasionale een. Internasionaal. Gebruik iemand wat nie Afrikaans verstaan nie. Ja. Ek kan in 'n hele klomp dink. Ja, maar mens wil, weet jy wat is, daar is, mens wil baie keer daar gaan en dan dink jy hierdie persoon, maar ek sal vir jou sê, baie keer verras mense jou met daai wat jy dink hierdie musikant kan nie of kan, en dan ruk hulle iets uit wat jou bek laat oophang. So ek is deesdae, dit is nie vinnig om Om sommer net so te sê nie. Want ek is al verkeerd bewys. Soms. Soms. Ja, dit Baie gebeur min, dit baie gebeur baie min met my. Nee, self. Maar in elk geval, ek wil nou hê ons moet kyk of ek verkeerd was en of ek reg was. So ek gaan nie die name noem van jou wie ek weet die pelle in die bedryf, jou pelle is nie. Ek gaan nie hulle noem nie. Ek gaan nou net so 'n paar name noem en as ek 'n naam noem en ietsie kom na jou toe, dan begin jy tokkel en as jy dit gaan nie reg kry nie, dan is dit my oordeelsfout geweest. Ja, So asseblief sal jy gelukkig. my die guns doen en laat die Gees jou net iewers heen lei. Goed. Okay, vat maar vir Ek gaan gitaartjie. vir tannie gitaar hier nader sleep. En 'n goeters. Toe maar so, ons maar net so. Het jy 'n goeter nodig? Nee, is fyn, ek het alles. Ek het talent, dis Dat alles talent alles en kom net al. van hier af. Ja. Nie goedjies in my sak nodig nie. In elk geval, hier gaan ons. En onthou, ek gaan nou probeer om jou onkant te vang. Okay. Ek luister. Dis die aandagtig. idee. Ja. Kurt Darren. Kaptein, span die seile. Kaptein, sy is myne. Daar waar die son opkom, daar waar die horison, waar sy vir my. Of net 'n bietjie Kaptein, span die seile. Kaptein, sy is myne. Daar waar die son opkom, daar waar die horison, wag sy vir my, sy wag vir my. Bietjie jazzy. Ja, nee, ek het dit agtergekom. Ek kry volpunte. Okay, kom ons doen Baie nog. Bruce Springsteen. Wow! Mense gaan begin dink ek lieg. Ons het hierdie regtig nie voorberei nie. Get up in the evening and I ain't got nothing to say. Come home in the morning, I go to bed and I'm feeling the same way. I ain't nothing but tired. I'm just tired of boring myself. Hey there, baby, I could use just a little help. You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. This gun's for hire, even if we're just dancing in the dark. 'n Bietjie Born in the USA daar so, as ek reg Born in the USA. Okay, laaste een. Okay, gooi hom. Sting. Nee, maar dit kan nie so maklik. Nee. Nou kan ons maar nie begin. He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. En dan kan jy hom oorvan in on and on the rain will fall like tears from a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are. Dames en here, Leon Krop op pad na Aardklop, Momentum Beleggings Aardklop, 24 tot 29 September. Koop jou kaartjies nou by Ticketpro.